Kom, laat ons Kwela. Goeienaand en baie welkom bij Kwela. Een groot verscheidenheid stories wat op julle wag. Sy trek in die 80s in ons sitkamers in met televisieprogramme soos Uit en Thuis en Potpourri. Sy was ook lang te sien as Linda Jordaan van Sewende Laan. Elsie Daniel is in ons harte so thuis soos kaneel in die kombuis. Sy staans weer aan die werk aan een string projekte vir die kassie en ek is Stellenbosch toe vir een opvangkuier. Reeds op 15 begin sy met radiowerk en vandag, so wat 50 jaar later, is daar steeds geen keer aan haar in al die facette van ons vermakelijkheidsbedrijf nie. Dit is Elsie Daniel. Mens kan haar nie anders beskryf as met die Engelse uitdrukking a go-getter nie. En dan natuurlijk ook, dynamiet kom in klein pakkies. Mens is baie keer verbaas om te sien hoe klein en petit sy in werkelijkheid is. Maar, moenie dat dit jou mislei nie. Elsie, wie denk mense hulle kan jou intimideer omdat jy klein en petit is? Ek wonder. Ek denk hulle sien partij keer in my oor. Dit is een klein vrouwkie, maar jy weet, dit is een groot hart. En ek denk toch hulle is versigtig. Partij mense denk hulle kan. Vooral mans denk partij keer hulle kan jou intimideer. En wat doen jy dan? O, ek geef hulle een duidelike antwoord. Vinnig en helder as een soort van, wat? Ek wil daarmee die mense moet weet, ek en jy ken mekaar goed, ons is vriende. Ja. So ek gaan vandag alles vra, alles wat julle nog altijd wou weet. Al die geraamtes, het jy geraamtes? Ach, nou, ek denk elke mens het seker maar een geraamte of drie, maar ek wil saam met jou hulle soek hoor, ons kan maar gaan op hy toch. Absoluut. Nee, dit is altijd vir jou so lekker, want jy is nogal tamelijk een oopboek. Ek het groot geword in die Dopperkerk en ons was ontzettend ethies geweest. Alles was oop en alles was eerlijk en alles was onder beheer, so ek het met die type raamwerk in my kop groot geword. Maar kan jy nou en dan nogal kwaad word? Ek word nie baie makkelijk kwaad nie. My dochter Oline sê ook baie keer vir my, jees, laat maar, jy word nooit kwaad of moeg of honger nie. Dit het ek ook gehoor, word nooit kwaad, moeg of honger nie. Hoe doen jy dit? Ek verstaan nie, ek denk eigenlijk ek is bykie van een kooiboesman. Dis is miskien hoekom ek so klein en petit is. Maar jy weet, hulle kon ver hardloop en hulle kon uithou en hulle kon honger wees en dan wag hulle tot hulle moet eet. Ek is ook nie onder die indruk dat hulle een agressieve nasie was nie. En ek is glad nie agressief nie. So ek denk ek het iets daarvan geërf. My pa was ook in 'n mate so. Hy was taai en hy was regverdig en hy was sterk, jy weet, fisies en in sy kop. En ek denk ek het iets daarvan geërf, beslis, by my pa. Wat ek altyd so van jou bewonder oor die klompe jare wat jy al ken, jy is altyd positief. Mense sê dit baie vir my en dit is so. En ek denk dit is amper in my gene, my pa was ook altyd positief. Jy was so baie voorbeeldige kind. Ja, ek was hoofmeisie in die laerskool en ek was onderhoofmeisie in die hoërskool. Ek was baie voorbeeldig. Ek denk is weer die dopper etiek. Dit is 'n ding waarvoor ek eigenlijk verskriklik dankbaar is. Maar wat vir my interessant is, is jy is nog steeds voorbeeldig en ek gebruik dit as 'n kompliment. Maar jy is nie 'n goody two-shoes nie. Nee, ek het nou nogal die afgelope, ek sal sê, 7 jaar, het ek baie meer net van ook gesoek. As dogtertjie saak iemand wat 'n groot indruk op jou gemaak het, en dit, ek denk jy noem maar die tissue tannie. Ons het in 'n woonstaalblok geblei, en my kamer was soos 'n nest gewees, want het was op die tweede vloer, maar het was teen 'n afdraan. So sien ek, hier stap hierdie vrou elke dag hieronder by ons woonstaal verby, na die blok langs aan, en sy het die fyne pink jas aan, en sy het so tulband gedoente om haar kop, en as so ver soos sy loop, vees sy haar nees af of sy maak iets en dan gooi sy die tissue so deur. En ek was later soos Hansie en Griekie wat toe gedink het, maar ek moet nou kyk, waar gaan hierdie tissues heen? En toe eendag moet ek vir die Dopperkerk geld insamel en ek klop en tissue tannie maak oop. En sy praat met my en sy nooi my in en ek kom in hierdie eienaardige plek. Daar is geen lig nie, alles is oorbevolk met koppies en pierings en goeders en tissues. En ek het gekyk en gedink, wat so wereld is dit? Dit is een wonderwereld. En ek denk, daar is ook iets gebore van my, van die acting ding. En ook van jou wat van weerderige mense hou. Ja, absoluut. Nee, wat dit is. Ek het jou net nog die pink sien dra nie, maar anyway. So, dit het my gefascineer. Verskillende mense wat oor die mense pad kom, is vir my fascinerend. Elsie, dan het jy ook vir 3 jaar een kamer met jou ouma gedeel. Sy wou net graag by ons bly, sy het net gemakkelijk gevoel daar. Maar die probleem was, ons het net 3 slaapkamers gehad, en toe is ons nou 6 mense. In die woonstel toe nou? Ja, toe maak my pa die plan, dat hy sal die hoofslaapkamer gee ons vir my en my oma. Toe het my pa een type gordijnreling in die middel van ons kamer gebou, en syke donkergroen gordijne gehang.
So ek het baie nou met haar vir 3 jaar gelewe. Tot sy oorlede is? In die kamer. En ek het net geleer, die dood is ook een natuurlijke deel van die leven. Ek is glad nie bang vir die dood nie. Want sy het altyd so gesikkel met haar oonskielikheid. Sy is so mooi en glad daar geleen. Ek het gedink, hoe wonderlik. Dit is die diep slaap waarvan mense praat. Maar jy het ook ergens gesê, die saamblij, die gordijn, is ook alles goed het bijgedra tot wat jy actrice geworden. Alles. Want dit het my geleer dat jy kan uit niks uit alles maak. En jy kan betekenis uit alles kry. En jy kan groei deur alles wat jy ervaar. Jy het ook 'n band met Leeuwenhof, die Kaapstad in die premierswoning. Ja, my pa was vir baie jare van verskillende administrateurs van die Kaapprovinsie hulle privaatsekretaris. En omdat hy so geliefde mens was, het hulle vir my op daai stadium gesê, want hulle het gesien, hierdie kind het 'n groter erfie nodig as hy woonstel. En hulle het gesê, jy kan nie tuine kom speel soveel soos jy wil. Op skool al was Elsabie baie besig. Haar weeksmiddag was gevul met drama of klavierklasse, of sy moes sepunt toe vir radio werk. Nog een van die vele mediums wat sy wel en degelijk onder die knie het. Jy is geloof 7-jarige ouderdom ontdek. Dit gebeur het, die hele drama ding. Is die school, Jan van Riebeek het my gestuur om Poppie's rokkie op te sê by die Estetfit. En was dit vir my lekker? Ek het so wit rokkie gehad, dat ek so wit gemaakt het en gekutsie het, en ek het net gedink, hier is die ding wat my pas. En toe kom Babs Luyker na die vertoning, wat die Estetfit, en sy sê, gee net hierdie kind vir my. Die groot Babs Luyker nou wat klas gegee het en als, ja. En sy was 'n wonderlike mentor, sy was 'n ongelooflike vrou, en ek was vir 9 jaar by haar Akademie van Drama Kuns in Kaapstad. Daar is ook een story, iets van een voortrekker of drama, wat is dit? Ja, nee, want kyk, ek wil sommer alles sê, nee, verstaan. En my broer was een voortrekker, en ek was baie mal oor die hoed wat hulle gedra. So, toe moet jy besluit? Tussen die hoed wat opslaan in Babs Luyker, toe sê ek vir my, maar dit is vir my baie moeilike besluit hierdie ma, wat denk jy? Toe sê sy wel, daar's longevity, daar het ek hy woord geleer, as jy by Babs is, want jy kan jou hele leven lang dan miskien drama doen, maar die hoed wat opslaan, gaan jy net dra terwyl jy, toe denk ek nie, is reg, drawerkie jammer vir jou, maar ek gaat nou tannie Babs doen. Maar hoekom kon jy nie al twee doen nie? Daar was die geld nie. Jy sê dit nou, maar jy het nie arm groot geword. Ons het in die woonstel geblei, en daardie tyd, kyk die personeel, soos die privaat sekretaris, dit was nie groot salaris nie, dit was een staatsambtenaar. Maar dit was fantasties, want ons het in die Borgwart geklim, en dan het ons plaas toe gegaan, my ma kom van die Dorings, van die plaas af, so die plaas was ook my theater, en ons was feitlik elke naweek daar. Daar is een wonderlijke story vir my ook van, jy wat wil gaan drama soort, maar wat het jou ma gesê? My ma was glad nie gelukkig oor die idee van drama nie, want haar beleving van drama was, hulle is permissief, en toe haar keywords was, alsof jy hulle het fratte op hulle voete, en hulle maak meisies swanger, hulle word swanger, die meisies word swanger, die mans maak hulle swanger, so jy kan nie dit doen nie. Toe sê ek, oké, maar dan het ek 'n sielkundige geword. Toe sê sy, nie, maar jy gaan te hartseer word. Toe sê ek, maar wat dan nou? Toe sê sy onderwijs. Toe krijg ek een onderwijsbeurs en ek gaan gee tale. En word nie swanger nie? En word ek, word ek nie swanger. Nie toe nie. Sy verruil die klaskamer vir vryskitwerk en die koelis dier die kerk. Sy breek dier die klankgrens van die vermaaklikheidsbedryf en rolprente soos Matthewus en Marai en Meisie van Suidwes volg. In die 80's raak die naam Elsabie Daniel, veral as die aanbieder van Uit en Thuis en Potpourri bekend. Sy blink weer onlangs uit in seepies en TV-reekse soos Sewende Laan en Suidooster en die kyknetreeks Alles Milan. En dan het jy ook 'n draai natuurlik gemaak in Sewende Laan. Jy was tamelijk lang by Sewende Laan. Ja, het is 'n paar jaar gewees. Ek dink dis waar ons mekaar regtig goed leer. Dis reg. Maar nou is jy op die oomblik in Suidooster weer. Ja, dis 'n lekkerte. Dis 'n vreeslike lekkerte dat ek terug is daar, want ek is ook baie erg oor daai karakter. Al die vrouwe karakters wat ek nog altyd gespeel het, is vir my sterk, lieflike vrou. Party is kwaaier as ander, en party is meer hartseer as ander. Maar die facette van vrou wees, wat jy kry om uit te speel, jy verstaan ander vrouens beter ook dan. Soos met allemaal van ons, was Elsabie se lewe nie net altyd maanskyn en rose nie. Sy het ook al met die hartseerkant van die lewe kennis gemaak, en die bitterklippe gekou van verlies. Elsabie, jou ouers se dood het ook 'n groot impak op jou lewe gehad. Ja, dit is 'n baie swaar ding vir enige kind om te sien hoe jou ouers agteruit gaan
en dan op die ou end sterf. Jy weet, die verlies aan krag, die verlies aan verstand, die verlies aan 'n lus vir die lewe. Jou pa was ook baie siek geweest, ja, hy het baie gerook. Hy het emfyseem gehad. Dit was 'n verskriklike ding om te aanskou. In my ma se geval het ek letterlik, omdat sy Alzheimer's gehad het en sy was regtig 'n wenende Alzheimer's. Hulle huil. En toe sy regtig teen die einde was, jy weet, was sy kon nie meer aan haar raak nie. Die ou velletjies het sommer afgekom. Toe ek agtergekom, ek kon nie so hier op haar nek vat daar. Dit kon ek doen. En toe ek sommer maar later by haar in die bed gaan lê en ek het baie met haar gepraat. Ek vra gesê, "Ag ma, jy gaan terug na jou na die dorings toe." Ag nee, nou wil ek sommer huil as ek daai as ek oor daai dinge praat, want dit is so swaar om hulle daai laaste oorgang te gee, maar ek het dit gedoen en selfs toe sy besig was om te sterf, het ek by haar gaan sit en ek het haar vasgehou en ek het vir haar gesê, "Ma, jy gaan die dorings toe en jy gaan by jou susters wees en jy gaan by jou ma en jou pa wees." En weet jy, is dat so 5 keer haar asem ingeblaas en uitgeblaas. En toe gebeur daar 'n ongelooflike ding. Die ander 2 tannies wat ook in die kamer was, hulle was die hele tyd net doodstil terwyl sy gesterf het. Hulle was doodstil agter hulle gordyne. En toe sy weg is, toe sit ek nog by haar en ek hou haar nog vas. En toe sit vir my asof die hele vertrek gevul word deur ongelooflike wesens. Ek kan nie vir jou sê wat dit was nie. Ek kan nie vir jou sê dis engele nie. Ek weet nie, maar daar was 'n heiligheid wat onbeskryflik is. En ek het geweet op 'n manier is dit haar uitvaart. Maar sy is nie alleen nie. Ek weet nou nog nie wat dit was nie. Ek is so nuuskierig as my tyd kom om te weet wat is dit. Ek het jou man John ook of ek ken hom, een paar keer ontmoet en 'n vreeslike aangenaam vir my. Julle is so 6-7 jaar geskei en uit mekaar uit. Dis reg. Nou ook 'n nuwe lewe, Elsabie. Ja, dit is 'n solo vlug. Ek voel vir my ek het groot vlerke gekry en ek sweef. My huwelik was ook goed op 'n stadium, maar dit was wonderlik toe die kinders klein was en al die dinge. Maar mens groei mos maar nou uit mekaar uit en dan eventueel dan is dit tyd om te gaan. Ons is nou net vriende. Ons is venote. Is amper venote wil ek dit noem. En dan het jy 3 wonderlike kinders. Roelien wat almal nou sal ken, die aktrise, en jy 2 seuns is so 2-3 jaar jonger as Roelien. Dis reg. Dit gaan met my baie, baie goed. Ek dink altyd terug aan Juffrou Riebeeck se lese. Ek was laer en hoërskool daar. En ons het altyd op 'n paadjie was geskryf, wees u self. En later jare het ek net begin, weet jy, dit is die grootste geskenk wat jy aan jouself kan gee, is om net jouself te wees. En met al jou foute en al jou hakplekke en tekortkominge. Maar as jy jouself is en jy leef jouself, dan is jy die gelukkigste mens wat daar is. Energiek en passievol, dit is Elsabie Daniel. Een van haar gunsteling gesegdes is: "Die lewe is onseker, so eet nagereg eerste," en dis presies net sy is.